Land met sy sonlig, sy veld, land met sy spore van voor. Goed, ek is Paul van Niekerk, voorsitter van die Bovelder Beestudiegroep. Ons het vandag hier ons Elite versveiling gehad, hier op Vrede, en ons is baie dankbaar. Die pryse was goed ten spyte van die omstandighede daar buite. Ek wil graag ons storie vertel van hoe ons by hierdie veiling uitkom. Al ons teelers moet al hulle verse wat gereed is vir die bil in die kraal jaag, en dan is dit die adviesdienste wat ons keurings en goed doen. So die voordeel daarvan om die 10 beste verse uit te haal, en hulle moet dan nie aangebied word op die veiling. So dit wil sê ons bied hierso aan verse van baie, baie hoë gehalte, tot voordeel van almal, dat jy kan goeie genetika bymekaar kry, wat ook 'n verskil in ons eie kuddes maak, maar wat ons ook beskikbaar stel vir nuwe teelers. En ons glo dat ons het 'n goeie resep besig, en dat ons regtig beginnerboere wil help om van die beste diere in die hande kan kry. Al hierdie bulle is gereed om by die bil te kom in die volgende 2-3 maande, en glo ons sal 'n groot aanpassing in maak in enige kudde. Ken jy die land waar die boerevolk woon? Land met sy berge terrasse gekroon, land met sy vlakte so wyd en so vry. Ai, dis die land, dis die wêreld vir my. Skykalvers, top bulle wat ons gebruik het. Ladies and gentlemen, en dan antenne op dit. Pragtige diere. Lekker erbij, lekker erbij. 25 tegen. Jy die land, ken jy die land? Ken jy die land waar die boerevolk woon? Ken jy die land waar die boerevolk woon? Ai, dis my land, dis my Suid-Afrika. Môre, Jan Mostert van BKB. Ons is hier by die Bovelder Beestudiegroep op Vrede. Ons het nou net 'n uitstekende veiling gehou. Ja, die gemiddeld van die 200 verse wat aangebied was, is verkoop 100%, en die gemiddeld is 18.250 rand. Die twee duurste pakkies was verkoop vir 27.000, en dit was Boshoek Bovelders en Marits Bovelders onderskeidelik. Ja, weer eens hierdie verkopers en mense by die Bovelders, besonderse mense, hulle het baie mooi beeste. En ek wil hulle geluk wens, en dis vir ons as BKB baie groot voorreg om deel te kan wees van die Bovelders. Baie dankie. Waar die boerevolk woon, word terrasse gekroon. Ken jy die land met sy sonlig en veld? Waar